Ek wil nie gaan hallo en welkom nie, want dit klink so terrible, ons almal doen dit altyd. Hy is entrepreneur, is skrywer, sê hy. 'n Liefde traveler, vir argitektuur. liefde vir argitektuur en net 'n curator. Ek bedoel, kyk hierdie stunning huis. Ja. Sy naam is Melvin Iverson en hy own Yo Media. En hy het ons toegelaat in sy huis, which Ja. is like top notch vir ons. Ja, ek steel baie inspirasie. Nee, dit is soos, Ja. ek sê vir hom, hy het ons net 'n dag los in sy huis, ek wil net gou alles inneem en 'n nota maak van alles, maar dit is so interessant om die geleentheid te hê om te praat met mense wat, jy weet, in ons area is, ons beweeg nie dieselfde sosiale sirkels, maar ons ken nie mekaar nie, maar tog kom jy daar en jy besef hoe interessant dit is om te sit tussen kussings en eintlik net iemand se storie te hoor. Yes. My naam is Melvin Iverson, ek is 'n entrepreneur, ek hou van skryf, ek hou van decorate, ek hou van travel. Hey, môre Melvin. Goeiemôre. Dankie dat ons hier tussen die kussings kan sit by jou vandag. Baie kleurvolle kussings soos jy kan kleurvol. sien. Ons hou daarvan. Dit is baie mooi. Ek's bly. En ek moet sê, alles in jou huis is absoluut gorgeous. As jy hier inloop, voel ek, as jy nie nooit geweet het jy is iemand wat hou van travel nie, dan die oomblik wat jy hier inloop, weet jy, dit is asof mense in 'n ander realm inloop, selfs die huis self. En ons het nou gepraat in die kombuis so toe ons sleg tee gemaak het, dat jy het 'n bietjie van 'n obsessie met argitektuur, want jy het argitektuur studeer. Ja, ek het. En waar presies het daai hoe kan ek sê fascinering met argitektuur verloop na besigheid toe, want jy is eintlik maar 'n besigheidsman. Ja, so ek het maar nog altyd 'n ding met argitektuur, maar veral met ou geboue en om ou geboue waarde te gee. Mense nie net afbreek of 'n aluminium venster gaan ingooi, daai tipe ding nie. Maar terwyl ek argitektuur studeer het ek met 'n besigheidsidee opgekom en dit was, ons moes altyd ons planne laat print en hy moes in 'n queue staan om te gaan print en jy moet 'n model bou en dit net bietjie mal geraak. So toe vat ek 'n lening uit en bestel een van daai groot printers self. Oh wow. En begin toe, ek wil sê die stad se eerste 24 uur printing service wat letterlik gehardloop het. So jy kon jou flash drive met jou planne los en jy kan jou model gaan bou. En dit het toe ontplof. Dit was soos 'n diens wat die hele tyd gehardloop het. So dit was die eerste besigheid, maar ek het nog aangegaan met argitektuur, maar my besighede, twee van hulle is uit argitektuur uit wat 'n born as ek dit so kan stel. Ja. Dit is baie interessant en soos ek sê jy het argitektuur studeer, maar entrepreneur is maar in jou bloed en dit is maar iets wat jy nog altyd gedoen het. Jy was al van 15 af iemand wat entrepreneur was en begin doen het. Maar hoe pas jy die twee bymekaar? As jy passie en liefde het, maar tog 'n besigheid het, hoe merge jy die twee in so sin? Okay, so wat ek sal sê wat hierdie situasie uniek maak is die feit dat ek kan argitektuur nou geniet wat my besighede laat my toe om dit te geniet. So as ek travel of as ek in 'n ou huis kan bly, daai tipe goed kan ek betrokke raak by die huis regmaak sonder om te worry oor 'n kliënt of sonder om te worry oor die ander goed wat saam met dit gaan. Dit is maar wat dit uniek maak vir my dat ek besighede het wat my toelaat om die argitektuur te geniet. So jou nuwe titel is niche consultant. Nee? Dit klink baie posh. Maar dit Ek is eintlik maar 'n klein bietjie common as dit so. is ons nie almal nie. Sê sy met haar tee. In my Temu kussing. Ek glo dit. Ja. Maar dit is regtig dit staan uit in alles wat jy doen. Ons almal bly in die baai en ons almal werk in dieselfde sirkels. Ons het nou al so verby mekaar gevloei in sirkels. Maar ek voel asof enige media produksie wat aan die gang is in die baai, is jou media betrokke by. Is jy daar? Jy's altyd 'n gesig in die crowd as ek sien as ek by enige event gaan. Jy is maar daar want ek dink jy het so 'n instansie geraak en jy as persoon jou besigheid as 'n entiteit
is so nou al deel van Port Elizabeth. Ek dink dit maak dit baie uniek dat jy ook hierdie passie het vir Port Elizabeth, veral Suideinde, wat eintlik baie uniek is. Ja. So hierdie huis in Suideinde het jy gesê, die oomblik toe jy ingeloop het, toe weet jy, hierdie Ja, huis het jy en by. ja, dit was net, dit was 'n emosionele oomblik, want ek was op die ouderdom van 16 het ek 'n lysie gehad van goed wat ek eendag in 'n huis sal graag wou hê, en net by die voordeur in hierdie deur was nog oop gewees agter my, en ek het ingekyk en ek het net gesê ek kan nie verder stap nie, want die lys het onmiddellik soos begin tik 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 tik, so ja, dit was maar, die dag toe dit deurkom en sê julle kan in die huis bly, was dit 'n hele, ja, dit was 'n groot emosionele oomblik. Oh, En dis nou al amper 10 jaar, so dit trek nou al na 10 jaar toe, so en ek sien nie dat ja, daar's geen need om weg te trek hier nie. Ek mal oor die stad. Die stad is 'n base om vanaf te travel en terug te kom. So dis altyd lekker om terug te kom huis toe en te weet dit is veilig hierso en ja. Ek love dit. En Ja. Suideinde self het jy gesê jy het 'n passie vir. Yes, yes. En selfs die geskiedenis van die huis, insluitend die feit dat daar vrugtebome agter in die yard was oorspronklik. Yes. En nou het jy, nie net jy nie, maar julle buurmense, julle gaan amper soos 'n trade begin met Ja. appels en avos en alles. En ek dink dit maak dit, amper back to basics. Ja, 100%. Hierdie gemeenskap is ongelooflik. Ons kan byvoorbeeld weggaan en die sleutels los by die bure kom in die huis en hulle kuier self. So ons het almal daai verstandhouding. Ons kameras is gelink aan mekaar. Ons kan, soos daar's altyd 'n oog hierso betrokke. So hierdie gemeenskap is regtig ongelooflik. Ek geniet dit vreeslik in Suideinde, ja. Ek is op my op die meer. Ek is nou so op my senuwees. Nee. Ek like nie vir die kamera wees nie. So Melvin, baie mense wat jou op social media volg, sal sien dat jy verskriklik baie travel. So Yes, vertel ons yes. meer oor jou travel stories. So ek vind baie vrede wanneer ek in die Karoo is. So ek hou daarvan, dis waar dit alles my begin het om in die Karoo te kom. En ek het toe begin navorsing doen oor plekke in Suid-Afrika waar daar geskiedenis is wat mense nie noodwendig op die hoofroetes kan vind nie. So toe ek 'n bakkie kry, toe kon ek nou by hierdie plekke uitkom en toe raak die obsessie net meer en meer en meer om te gaan stories skryf, mense te ontmoet. En ek volg al jare twee skrywers, Chris Murray en Julian de Tooy. Hulle boeke is hier agter. Hulle skryf Karoo stories en ja, soos ek hulle boeke lees, het ek ook toe begin om hierdie plekke te gaan opsoek en experience. Ja. En vertel ons nou so, jy sê jy het met jou traveling stories het ook begin met jou bakkie. So vertel ons meer oor daai storie. Dit was 'n interessante een. Ek het dit was juis in 'n Desember trip en hierdie bakkie was by die dealership. Ek het gekyk na hom en ek het net gedink daar's nie 'n manier wat ek dit nou kan doen nie. En teruggekom en hy was nog steeds daar en toe het hulle 'n deal gemaak en dit het gebeur en ek het daar uitgery, ek het net begin huil want ek het geweet ek gaan nou kan kom by plekke wat ek nog altyd wou sien. En dis wat toe gebeur het. Toe kon ek berge uitry en hy het nou al ver oor die 200,000. Die ander dag was dit 200,000, maar ek gaan nou al verder uit laat net go. En dit het my toe toegelaat om ander stories en goed te gaan soek, ander avonture te gaan afneem en baie vryheid gegee. So dit het maar vir my begin met daai stories gaan vind, het met die bakkie gekom. So ja. So ek sien dat jy het die Karoo van verlatenheid op jou arm getatoe. Vertel my meer daaroor. Dis die Valley of Desolation in Graaff-Reinet. My kom ons sê my voorvaders, hulle kom almal van die area af. So ek was vroeër die week in Waterford gewees waar my ma was een van die eerste kinders wat in haar kerk gedoop was, my ouma en oupa grootjie wat hier bo hang. Hulle het ook in die kontry gebly en ons het ook die geleentheid gehad om hulle ou huis te red en oor te doen op 'n stadium. En almal het maar in daai area groot geword en éventueel het my familie hier opgeëindig in hierdie stad. So ek voel diep in my dat al kry ek baie vrede in die Karoo, dat dit tog in my is, in my bloed, in my familie wat van daai kant af gekom het. So aan albei kante. Ek het nou ook in 'n boek juis gelees dat die Iverson kant van die familie was in Klipplaat gewees. Hulle het oor my ouma geskryf, oor my ouma grootjie geskryf in die Klipplaat area en aan my ma se kant is hulle ook in daai Karoo area gewees. So ek dink is maar my bloed. Ek vind baie vrede, baie
ja, ek kry inspirasie en vrede wanneer ek in die Karoo is. So met dit dat jy oral heen reis en jy geniet die reise, hoe kombineer jy jou besigheid met die feit dat jy so baie op die pad is en dat jy hierdie goeders wil geniet? So die cool ding is dat ons karre is branded. So as jy iewers arriveer, is daar 'n Jou Media logo daarop. So ek en my vernoot berei onsself voor. Ons gaan nou na daai area toe. Ons het die filosofie van in ons besigheid van work hard, play hard. So ons sal gaan en vir 'n week lank kliënte werf. Mense gaan sien, pitches doen en dan daai naweek so van Vrydag 12:00 dan is dit play hard. Dan is nou al die historiese goed of off-roading wat ook al jy wil doen. So die feit dat dit 'n media besigheid is, maak dit vir ons maklik om dit te doen want elke dorp en stad het stories, het besighede wat hulp nodig het en ons gaan dan in met die media kant van ons besigheid. En wanneer ons media kant daar is, bring ons ander produkte ook in. So as ons byvoorbeeld vir die Fireboost bring ons nou in Stilbaai, ons ken iemand daarso, so ons doen hulle media, maar hulle het 'n familielid wat die Fireboost ook kan hanteer. So dan bring ons die Fireboost besigheid in. So ons gaan so deur die land en sit pakkets van besighede in ander plekke. Oh, wow. Ja. So julle help ook ander besighede groei, maar het dan nog steeds die mark in met jou media? Ja, vir my gaan dit op hierdie stadium van my loopbaan baie meer oor die stories van plekke. Ek voel dat daar baie missing is dat mense hulle weet net van dorpe, maar hulle praat nie van die karakters van die dorpe nie. En ek doen ook nie genoeg nie. So ek wil ook baie meer van die karakters ontmoet en van hulle skryf en van hulle leer en dit is maar hoe jou media sal werk in hierdie dorpe. So ja, ons kry 'n kliënt wat 'n besigheidskliënt word, maar daai kliënt sit ons in verbinding met iemand anders wat 'n storie het en daai storie raak weer deel van 'n groter narratief. En dit is eintlik so mooi gesê want media, sosiale media, alles is aanlyn op die oomblik. En ek dink dis die beste manier om stories te vertel is wanneer jy besighede en plekke ekoop met die kennis wat jou media gee as 'n sosiale platform en 'n besigheidsplatform, dan kom hierdie stories half op. En natuurlik ons sien dit ook op jou media. Ek volg julle op sosiale media en dan kyk, waar is hulle nou? Dan moet ek altyd gaan kyk, waar is hulle? Wat is dit? Ek wil ook sien toe gaan. En ek dink dis mooi want nie net bemark julle besighede nie, maar julle bemark ook die dorpies en die stories by dit. En ek dink dis wat dit spesiaal maak. Ja, die area. Ek dink die area in general is iets wat mense na moet kyk en ek dink 'n challenge wat ons nou opgetel het in hierdie afgelope 2 jaar is nou die Engels en Afrikaans. So daar is 'n afdeling wat ons nou meer in Afrikaans gaan doen en 'n afdeling wat ons net gaan fokus op Engels sodat almal dit kan kry op die einde, dat die storie die moeite werd is vir almal om te kan lees of hulle gaan almal kan relate daarna toe. Maak sin. En jy sê jy hou van skryf ook. Dit klink vir my so asof daar hier agter in jou kop wel 'n boek is. Ek weet jy sê daar is nie, maar ek voel hoe meer jy praat, hoe meer voel ek, jy weet, die Iverson storie is nog nie vertel nie en ek voel dit gaan nog vertel word. Is dit iets wat jy beplan om te doen? Ek dink dat vir my gaan skryf en fotos en al die goed wat ek doen kreatief gewys gaan oor expression en as daar 'n boek is, daar's nie 'n spesifieke doelwit daarvan nie, maar as daar een is gaan dit wees oor expression, as daar een kopie is wat op my koffietafel lê, is ek happy daaroor. Daar gaan nie iets vir wins wees nie. Dit sal iets wees hoe ek kan myself express. Ek voel definitief ek wil meer express, dat daar 'n plek is om dit te doen. So ja, ek kan nie vir jou sê daar is of is nie, maar ek kan vir jou sê dit gaan nie vir private wees. Dit moet 'n expression wees, soos 'n kunswerk wat ek daar buite wil sit. Ek voel ook is baie persoonlik. Die manier hoe ek skryf het partykeer baie emosie betrokke want ek bring 'n spesifieke lied by, ek bring die skryfstuk by en ook 'n foto wat met dit alles resoneer. So dit is nie noodwendig 'n storie wat vertel word oor 'n spesifieke plek. Dit is in die tyd gebou nie. Dit gaan oor die emosie wat ek dalk in die gebou gevoel het of daai persoon wat my dit geleer het. So dit gaan 'n bietjie verder as net die storie. Ek love dit. Van my reise, ek het so 'n hele bucket list nie net van goed wat ek wil doen nie, maar plekke wat ek wil besoek en hulle al dit stem uit ou Afrikaanse gedigte. Awesome. Ek is nog nooit in Beaufort West nie en ek wil nou net gaan beautiful in Beaufort West wees. Al daai boksies steek en ek dink dit maak dit mooi is wanneer 'n mens die ou Afrikaans met die nuwe Afrikaans merge. Dis wanneer jy alles wat oud is en nostalgies is, weer kan merge met die Here en ek dink dis wat julle baie goed doen met jou media is julle link daai nostalgie met huidige social media en maak die platform baie groter. Well done. Dankie.
jou media is jou company, maar dit is nie net jy nie, jy het 'n vennoot ook. Yes. So vertel my meer oor daai aspek, julle vriendskap en Die dynamic, ja. So jou media is ek en Cameron en ons het die besigheid begin 14 jaar gelede. Hy het 'n bietjie later ingekom, maar dis toe dit regtig ontplof want ons kon toe elkeen in ons sterk kante die besigheid bou. Hy is baie goed met mense, waar ek is baie goed met sisteme en quality control. So ons bou die besigheid saam. En dit is 'n interessante dynamic omdat ons beste vriende ook is, maar ek dink ook is lekker dat daar's 'n challenge van jy moet die besigheid goed by die deur los en dan moet jy die vriendskap weer kan vasvat nadat jy met die besigheid gewerk het. Maar ja, ons bou die ding saam. Yes. Ja. En so wat is volgende vir julle, vir jou media, vir jouself? Wat is die volgende stap? So jou media vorm deel van ons holding company wat Molson Group is en ons belê in besighede en koop besighede en begin besighede. So ons het nou 'n volgende besigheid begin en dit is nog nuut vir ons. Hy's nou 'n maand oud, maar hy begin al vlam vat. So ons werk nou hard daaraan. En dan in my persoonlike lewe gaan ek meer fokus op skryfwerk. Ek gaan meer fokus op die kreatiewe goed, maar dit is om myself te kan uitleef in die proses. So van ons sê 7 days a week wat jy moet maar eintlik werk, maar ons probeer daai hele work hard, play hard en in die work hard aspek bounce na die volgende besigheid. En ons probeer ook jou media structure dat ons nie noodwendig die hele tyd daar moet wees nie, maar ons is op die plek wat ons die hele tyd daar moet wees nou. So ons probeer ons spanne in plek sit, mense in plek sit, maar ons kom daar, ons vat dit eendag op 'n slag op hierdie stadium. En as van die besigheidskant, ons is almal maar besigheidsmense, om te hoor hoe 'n mens jou passie kan balanseer met jou professionalisme ook. Ek dink dit maak dit baie interessant ook, en dat dit regtig is hoe jy dinge eers moet sit, hoe jy moet work hard, play hard, en ek dink dit maak dit jy weet baie inspirerend om te sien dat mense wel jou passie kan volg, sowel as 'n voltydse lewe en werk en alles. So ek dink dit is baie cool om te gesels en te hoor van al die travels, en ons kan nie wag om te sien waar hy nog alles gaan nie. Ja. Ja. Maar hierdie huis, ek kan dit nie, I just can't get over it. En Suideinde, ek dink dis die mooiste ding, Suideinde het van die mooiste stories en die mees interessantste stories ook. En is lekker om te sien dat ons generasie nog steeds kan vashou aan dit en dit wil weer lewe gee. Ek dink dis die mooi daarvan. Partykeer dink ons alles moet in 'n museum wees, maar soos Melvin en met sy reise bewys hy net weer, ons moet dit eintlik net weer lewe gee en dit in jou huis inbring of op sosiale media sit en daarvan gesels. En soos jou media doen, hulle gaan na plekkies toe en hulle beamoen hierdie besighede om nie net hulle bemarkingstories te vertel nie, maar die stories van die mense in hulle area ook te vertel. Wat absoluut fantasties is. Ja. Love it. En dis dit. So ek het koffie gedrink saam met 'n dame van Bulgaria. Ons het oor 'n projek gepraat. Dit was in Richmond Hill. Sy was nog nooit hier gewees nie en terwyl ons praat, is sy net gestop en sy het vir my gesê, "Jy bly in 'n huis waar daar loodglas vensters is." Toe sê ek, "Ja." Toe sê sy, "Daar's 'n klein dogtertjie wat hou daarvan om in die kleure te dans laatmiddag as die son ondergaan en dis hier in die voorportaal." Sê ek vir haar, "Okay, baie dankie vir daai." Ons het nog geen goed hier opgetel nie. Ek voel maar dis deel van die romance van 'n ou gebou dat almal dink daar's iets in 'n energie van wat agtergebly het, maar ja, daar's baie stories in hierdie geboue. Hallo, my naam is Dion Lots. Ek is 'n akteur. Ek doen verskeidenheid van radio, teater, film, televisie.